Anderkant die muur, is daar 'n land, my kind. Daar is vryheid van die vuur en van die wind. Anderkant die muur. Ons gaan saam lees Romeine 1 vers 18 tot 20 en lees uit die ou Afrikaanse vertaling. Romeine 1 vers 18 tot 20. Maar voordat ons saam lees, kom ons sluit die oor in gebed. Ons Heer, ons Koning Jesus Christus. Here, baie dankie dat ons so tyd kan spandeer saam met U. Dankie dat ons kan inbou in die verhouding wat U ook het met elkeen van ons. Ja, Here, dat U na ons so uitgereik het, dat U 'n verhouding kon aanknoop het met elkeen van ons, dat U self openbaar het aan ons, bekend gemaak het aan ons. Dankie, Here, dat U God van kommunikasie is. Dat U met ons praat, met ons werk, deur die Heilige Gees, deur die Heilige Skrifte. Ook al die ander maniere van openbaring wat U gebruik, soos ons vandag ook gaan lees. Seën ons asseblief ook nou, Here, breek vir ons die woord oop, seën die lees van skrif, seën die prediking ook, en seën dit in elkeen van ons se ore, dis waarlik sal uitgaan en 'n verskil sal maak daarbuiten. Bid dit ook so in die naam bo alle name, die naam van Jesus Christus. Amen. Romeine 1 vanaf vers 18. Want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. Omdat wat van God geken kan word in hulle openbaar is, want God het dit aan hulle geopenbaar. Want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Ek herhaal weer vers 20, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle, dis die ongelowiges, met ander woorde geen verontskuldiging het nie. Nou tot sover. Geliefdes in die Here, ek het al so lering aangebied rondom die openbaringsmiddele van God, die maniere wat God homself openbaar of bekend maak aan ons as mens. Die sal onthou ons het gepraat van die besonderse openbarings, Christus Jesus, die Heilige Gees en die geskrewe woord, né? En dan het ons ook gepraat van algemene openbarings. Die besonderse openbarings is net vir gelowiges, maar ons kry ook algemene openbarings van God. Dis sigbaar vir gelowiges en vir ongelowiges. So ongelowiges kan dit ook sien. Ons noem die algemene openbarings, onder andere die skepping, onder andere die geskiedenis, onder andere persoonlike belewennisse of gebeurtenisse, en dan ook natuurlijk deur mense, in mens en deur mens. Nou hierso, hoofstuk 1 van Romeine getuig oor een van die algemene openbarings, en dit is die algemene openbaring van die skepping, die natuur. Weereens dat God maak homself bekend deur sy werke in die natuur. Hy maak homself bekend deur sy skepping, selfs vir die ongelowiges. Dis wat ons nou hier so gelees het, nee. Die ongelowige kan nie enig sê, maar ek het nie geweet nie, want God gee ook vir hulle geleentheid. Hy maak homself ook aan hulle bekend. Hy gee geleentheid onder andere deur die skepping, deur die werke van die natuur. So baie interessante en besonderse teksgedeelte, en dan 'n teks wat ek graag dan ook vanmôre by wil aansluit, wanneer ons voortgaan met die reeks rondom bestaan God. Nou my broers en susters, ons gaan aan met die reeks rondom bestaan God.
Is God werklik? Is God nie net 'n tradisie of opgemaak nie? Nou weer eens ons as gelowiges, ons glo dat God bestaan. Ons staan by die woord ook vir ons getuig dat God is werklik. Hierdie reeks se doel weer eens is nie eintlik soseer vir onsself nie, behalwe dat dit vir ons kennis moet gee. Maar die doel van hierdie reeks is eintlik om die ongelowiges te gaan bereik, om met hulle te kan praat. Met ander woorde, ons bied hierdie reeks aan as 'n antwoord vir die ongelowige of vir die ateïs. Met ander woorde, die reeks weer eens is om ons te bemagtig met bewyse van God se bestaan, sodat ons gaan uitgaan en dit ook as antwoord kan bied vir die ongelowige. Nou asseblief, hier is al die derde deel in die reeks, so as jy belangstel gaan kyk op YouTube, by Wilgehof Gemeente, of veronderstel die vorige preke ook in die reeks. Ek kan nie alles die hele tyd herhaal nie, maar die eerste keer het ons gesels oor hoe hanteer ons ateïsme, waarin glo hulle eintlik en so meer. Ek het ook my getuienis gelewer waar ek ateïs was, en dan het ons laasweek spesifiek begin met die wetenskap van intelligente ontwerp, as 'n antwoord teen makro-evolusie of evolusionisme. Nou, as die Here ook spaar, volgende week gaan ek meer ingaan op evolusie, en ons gaan gesels oor makro-evolusie en micro-evolusie, die wetenskap en die geloofstelsel agter evolusie. So, maar laasweek het ons gekyk na die wetenskap van intelligente ontwerp. Dat 'n intelligente ontwerp is sigbaar in skepping. En hierdie intelligente ontwerp, wat ons sien in die skepping, bewys 'n intelligente ontwerper, naamlik God. Die wetenskap van intelligente ontwerp, en ek sê weer eens, is 'n wetenskap, want hy slag aan al die karaktereienskappe van wetenskap. Hy is meetbaar, hy is toetsbaar, hy is herhaalbaar, hy is waarneembaar, al die beginsels wat ons nodig het, is in hom ingebou. Die wetenskap van intelligente ontwerp is 'n teenantwoord op die makro-evolusie en evolusionisme. Wat basies sê, makro-evolusie sê dat alles toevallig gebeur. Weer eens, daar was 'n oerknal gewees, 'n Big Bang, en vandaar het alles net toevallig in plek gekom, en dis nou maar dit. So, die wetenskap van intelligente ontwerp sê vir ons nee, alles is net toevallig. Daar's 'n intelligente ontwerp en daar's 'n intelligente ontwerper. En ons sien sy werke baie duidelik. Weer eens Romeine 1, wat dit baie mooi vir ons getuig. Ek vind ek net so vinnig terugflits ook gee. In deel 2 laasweek het ons gekyk na genetika, die DNA-kode, wat 'n intelligente ontwerp en intelligente ontwerper bevestig. Dis een van die beste plekke waar jy kan gaan met feite. Nou, ek sê dit weer, jou ateïs, jou ongelowige, jy kry aan die een kant jou analitiese groep. Hierdie ouens soek wetenskaplike bewyse. So ons moet uit daai oogpunt weet dat kan gesels, né? En dan kry jy nou jou trauma groep. Dis die mense wat seer gekry het, wat kwaad is vir God en so meer, daarom sê God bestaan nie. Hulle moet jy weer emosioneel en geestelik help en antwoorde verskaf. So ons fokus op die analitiese groep nou eers in hierdie reeks, né? Genetika is een van die groot bewyse van intelligente ontwerp. Jy kan weer eens gaan na deel 2, gaan alles herhaal nie, ek moet net hier en daar vinnig. Ons het gesien onder andere dat die DNA-kode is eerste, dan die organisme. Geen organisme kan net van self wees nie. Hy moet eers die kode of die instruksie ontvang. Die kode is eerste, dan die organisme. 'n Organisme het net van self gewees en daarna die kode ewe skielik evolusionêr oor tyd ontwikkel nie. Dit kan nie. Dus eers die kode, eers die DNA-kode, die genetika, dan die organisme. Hierdie instruksiekode kom eerste, dan kom die uitvoering van die kode. So weer eens 'n groot vraag wat ons gevra het laasweek, waar kom die kode vandaan? Veral die eerste kode. As die mense nog glo in die oerknal gedagte, waar die eerste kode gekom van die eerste organisme wat hulle glo bestaan het, waar al die ander organismes ontstaan het, waar die kode vandaan gekom? DNA weer eens, is wetenskaplik, kan nie van self net spontaan ontstaan. Is onmoontlik. Die
die kompleksiteit agter genetika bevestig vir ons dat hierdie kode moet van iewers vandaan kom. Dit kan nie van self ontstaan nie. Dit moet gegee word. Daarbij het ons laasweek vinnig gekyk na die bakterie se flagellum, ook as 'n antwoord, waar die dele van die flagellum, die roertjie, apart ontwikkel, sonder enige funksie, en dan op 'n stadium kom die aparte dele saam, en hy verkry sy funksie. Volgens evolusie, as daar iets is wat nie 'n funksie is nie, gaan hy verdwyn. So die flagellum self sê ook vir ons, daar's 'n kode. As 'n kode wat sê, jy is nou eers apart en jy het geen doel meer, en nou is daar 'n kode wat sê, kom saam, en vorm saam die roer. Asseblief gaan kyk na deel 2 van die reeks. Nou, ek wil vandag in besonder met u gesels oor nog 'n belangrike bewys in die natuur van intelligente ontwerp. So as jy 'n gesprek gaan met 'n ateïs of ongelowige, genetika, bakterie, flagellum, en dan spesifiek vandag, gaan ons 'n bietjie kyk na wiskunde. Ons gaan kyk na die Fibonacci volgorde. Ek weet, dit lyk nou baie Grieks, nee. Maar ek wil met u gesels oor die vingerafdruk van God. Die vingerafdruk van God in sy natuur en in sy skepping. Hierdie is iets fantasties. Ons gaan nou ook 'n videoetjie vir u gaan speel, maar nog 'n bewys van intelligente ontwerp en van 'n intelligente ontwerper in die natuur, agter die natuur, is die Fibonacci volgorde, of Fibonacci sequence. Dat alles nie net toevallig ontstaan het nie, maar dat 'n hoër hand betrokke is in skepping. En hierdie bewys is dan, soos ons sê, die Fibonacci volgorde of die Fibonacci Patroon. Nou, wat is die Fibonacci volgorde? Ek dink die beste manier is, kom ons Karen, dat ons daai videoklipie aansit, en die videoklipie gaan vir ons alles mooi verduidelik. Kyk maar net Dion, hy begin baie hard met 'n bang, hoor, maar dan kan jy hom goed kontroleer vanaf. Kom ons kyk na die video. Individuality, the trademark of any artist, designer, or architect. Each desires a uniqueness to their creation, a quality that separates it from any other. Man naturally has this individuality, his fingerprint. There are 7.7 billion people on the face of the earth, and no two fingerprints are the same. Everything we touch or make contact with is branded with a small expressed image revealing to all who see it who was there. Around 1200 AD, a man named Leonardo Pisano, better known as Fibonacci, who was a famous mathematician from the Republic of Pisa, considered to be the most talented mathematician of the Middle Ages, Pisano discovered a sequence of numbers that created a very interesting pattern. The sequence begins with the numbers 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, and continues indefinitely. Each number is obtained by adding the last two digits together. A rectangle with the length and width of any two of the numbers of this sequence forms what is known as the golden rectangle, a perfect rectangle. A golden rectangle can be broken down into squares, the size of the next Fibonacci numbers down and below. If we were to take a perfect or a golden rectangle, break it down into smaller squares based on Fibonacci's sequence, and divide each with an arc, the patterns begin to take shape. We begin to see Fibonacci's spiral. The spiral in and of itself is insignificant. Its importance is revealed in where we find it. Take, for example, the sunflower. The display of its florets are in perfect spirals of 55, 34, and 21, the sequence of Fibonacci. The fruitlets of the pineapple create the same spiral based on the sequence. The pine cone does the same.
As currents move through the ocean and the tide rolls onto the shore, the waves that bring in the tide curve into a spiral that can be mathematically diagrammed onto a plot at the points 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, and 55. Buds on trees, sand dollars, starfish, petals on flowers, and especially the nautilus shell are formed with this exact same blueprint. With each segment of growth, the nautilus adds to itself one more value on Fibonacci scale. This blueprint can be seen around us on a small scale every day. But the greatest example of all is directly above our heads. Even the spiral of the celestial bodies above us are formed with the exact design that the tiny shell is formed. This sequence or blueprint appears to be the trademark of a designer, a proof of a creator, something left behind, indicating the one who was there, a fingerprint. As we scan our universe, from the tiny flower to the celestial bodies above, we see the fingerprint of God. Now this mathematical sequence was discovered in 1100 AD, and it's been hidden from us. They do not teach you this in public school. Now I'm going to switch the camera around and show you how this works really quick. Okay, we start the sequence out with a simple rectangle, and then we make smaller rectangles within that rectangle. Okay, now here's the sequence. 1 plus 1 equals 2, 1 plus 2 equals 3, 2 plus 3 equals 5, 3 plus 5 equals 8. And the sequence can just continue on indefinitely. There's no end to it. We can just keep adding to it, and it just keeps growing larger and larger. 8 and 13 is 21. And you start your spiral going from the first number outward, and that is the Fibonacci sequence. And this simple little mathematical sequence proves that there's a creator. And there's a reason why the government would not allow this, well actually not allow it, they won't fund this sequence to be taught in public schools. Even though it was discovered almost 1,000 years ago, there's a reason why they will not fund this mathematical sequence to be taught in school. For one, it proves there's only one creator, one fingerprint who created everything, because everything, every design created lines up with this sequence. And if they taught that in school, it would wake a lot of people up, and they'd be like, well, wait a minute. Everything on earth has this same mathematical design, all the way down to our own DNA. You see what I'm saying? It would kill evolution theory, and it would kill the Big Bang theory. That's why this is not allowed to be taught in the public schools. It's time to wake up, people. Thanks for watching, and God bless. Fascinerend. As jy mens kyk na die Fibonacci volgorde. Nou, die Fibonacci volgorde is 'n wiskundige reeks wat verkry word deur 'n getal te plus met die vorige getal. So jy het byvoorbeeld 1 plus 1 gee 2, 2 plus 1 gee 3, 3 plus 2 gee 5, en so kry jy dan op die einde van die dag die Fibonacci volgorde of patroon. So daar is die wiskundige voorbeelde bo, en dan natuurlik hier soos nou die patroon wat ons ook hieronder waarneem. Nou ek wil bevestig, Fibonacci het nie hierdie volgorde uitgedink nie. Hy het die volgorde ontdek. En hy het dit ontdek deur te gaan na die natuur en dit te sien in die natuur en dit te meet en te toets in natuur. So dit is nie Fibonacci wat so briljant is eintlik nie. Ja, hy is briljant in dat hy dit ontdek het, maar hy het nie uitgevind nie. Hy het dit ontdek. En ons het gesien in die voorbeelde van die video ook, dat die Fibonacci volgorde is oral sigbaar in die natuur. Dis 'n patroon waar volgens baie verhoudinge in die natuur saamgestel is.
Ons het gesien van die mense op oor, vinger, jy kan verder gaan, tot by die heelal en die sterre, blomme, maak nie saak wat, jy sien oral die Fibonacci Patroon, of volgorde. Dis soos die vingerafdruk van God in sy skepping. Ons het dit al agtergekom deur gene, DNA en so meer, maar hier is een van die plekke waar ons letterlik kan sien dat as daar 'n vingerafdruk in die skepping geplaas is. En hierdie vingerafdruk sê vir ons dat dinge kan nie toevallig net gewees het nie. Alles kan nie net ewe skielik toevallig gewees het en dat alles toevallig hierdie selfde patroon of vingerafdruk bevat nie. Dit raak net toevallig. Die vingerafdruk van God, van 'n intelligente ontwerper. Ek vind ek het dit al gesê en ek gaan 'n bietjie aansluit vandag daarby. God is nie net die briljantste wetenskaplike nie. Hy is ook die briljantste wiskundige wat daar is. Ons as mense weer eens, ons is so briljant en slim. Nee, ons ontdek eintlik net God se dinge. God se wetenskap en selfs God se wiskundige formules. So die Fibonacci volgorde is 'n bewys van 'n intelligente ontwerp. En weer eens dat alles nie net toevallig is nie. Nou ek wil vir julle nog 'n paar voorbeelde van intelligente ontwerp gee, maar ek gaan net so kortliks verwys natuurlik na hulle. Daar is ook baie voorbeelde van intelligente ontwerp in die natuur. Byvoorbeeld natuurwette. Die wette wat in die natuur is, dinge soos gravitasiewet en so meer. Dis natuurwette, dis riglyne en beginsels wat in die natuur geld. Nou weer eens, natuurwette kon ook nie net toevallig gebeur het nie. Dis vaste, bepaalde beginsels waarvolgens die skepping werk. Dis bepaald, dis gegee. Ek wil weer eens sê, mense het nie hierdie beginsels gemaak nie. Mense het dit net ontdek. Hulle het ontdek wat reeds daar was in die natuur. En mense het dit dan net verwoord in name, formules en so meer. So as mens kyk net so eenvoudig soos natuurwette, kom jy agter, dit kan nie net toevallig wees, dit moet van iewers afkom. Dis bepaal. Ons sien intelligente ontwerp verder in dinge soos die seisoene, elk met sy doel en met sy funksie. Ons kan intelligente ontwerp sien in die verbintenisse en verhoudings in die natuur. Ons kan dit sien in voedselketens, waar elke dier en plant sy doel en sy funksie het. Vat een van die komponente weg en die hele ekosisteem kan uit mekaar uitval. Ons gaan nog praat oor die wetenskap van fyn verstelling ook, wat baie aansluit hierby. Maar ek wil, jy kan kyk na die natuur, hoe alles saamgestel is en perfect by mekaar inpas en mekaar komplementeer. En dan kan jy miskien nou aangaan en sê, maar dit is net toevallig. Of jy kan op 'n punt kom wat jy agterkom, die kompleksiteit van alles bewys 'n intelligente ontwerp en intelligente ontwerper. Ons sien dit in die bou en strukture, van die kleinste atoom tot die grote sterre en stelsels. Intelligente ontwerp is oral sigbaar. Ek wil weer eens sê wat ek net al gesê het, ons dink ons mense is so slim, maar mens ontdek en gebruik eintlik net God se ontwerpe. Byvoorbeeld, vliegtuie. Vliegtuie gebruik die beginsels wat voëls gebruik. Lugdruk, die navigasiestelsel in die brein van die voël en so meer. Sonpanele, ons sien die laaste tyd baie sonpanele. Sonpanele kom van die natuur af. Sonpanele is 'n navolging van blare. Eenvoudige blaar, wat sy eie sonstasie het, wat nodig is vir fotosintese. En so kan jy maar gaan kyk na al die briljante uitvindings van mens. En jy gaan agterkom, dit is nie mense uitvindsel nie. Hulle kry dit eintlik in die natuur. Dis God se uitvindsels, is God se ontwerpe wat mense net op die einde van die dag ontdek en dan vandag begin gebruik en toepas.
So as ons dink, mens is 'n intelligente ontwerper, maar mens volg eintlik die intelligente ontwerpe in die natuur, kan ons mos nie anders as om te erken dat daar is 'n groot intelligente ontwerper agter die natuur nie. Ek vra weer die vraag, kan alles net toevallig wees? Dis daarom 'n groot geloofstelsel om te kan sê alles is net toevallig. Want as mens als in ag neem, is die bewyse daar van 'n intelligente ontwerper van God, eerder as dat alles met al sy kompleksiteit net toevallig kan wees. Intelligente ontwerp is sigbaar in natuur. Ek gee vir hierdie voorbeelde weer eens, wanneer ons met 'n ateïs praat en hulle geloofstelsel, hulle soek bewyse, hulle soek wetenskaplike feite en kennis. Dis mos wat hulle sê die rede is hoekom hulle nie glo nie. So ek bring vir hierdie dinge sodat ons dit kan gebruik in die gesprek met 'n ateïs of 'n ongelowige, sodat ons feite, kennis en inligting kan oordra vir hulle. En van daar af kan ons hulle lei met die feite na God en na die woord van God, wat bevestig dit wat ons sien in wetenskap. Die beginsel daarvan is in die skrif. Maar asseblief gebruik hierdie dinge om net eers daai deur oop te maak in 'n gesprekvoering. So die beginsel van intelligente ontwerp, die wetenskap van intelligente ontwerp is belangrik in hierdie gesprekvoering. Gebruik dit. En ons sien hierdie intelligente ontwerp in dinge soos genetika, met die kode van lewe. Ons sien dit onder andere soos vanmôre in die Fibonacci volgorde, die vingerafdruk van 'n ontwerper. Ons sien dit deur natuurwette, seisoene, voedselketings, strukture, beginsels en so meer. En al getuig van 'n intelligente ontwerper, naamlik God. Die bewyse is net te veel om te sê dat alles is net toevallig. Soos Romeine 1 weer eens getuig, God openbaar homself deur sy skepping, selfs aan die ongelowiges, sodat hulle nie kan sê, ek het nie geweet nie. So my broer, my suster, ek moedig u aan, gebruik God se skepping as openbaring aan die ongelowiges, om hulle bewus te maak van 'n intelligente ontwerp en daardeur van 'n intelligente ontwerper agter alles. Amen. Kom ons sluit die oë. Ek doen graag vir ons gebed. Ons Here, ons Koning Jesus Christus, hoe wonderbaar is die naam bo alle name. Hoe wonderbaar is die skrif en die beginsels van die woord, geïnspireer deur die Heilige Gees. Here, hier gesels ons vandag oor wetenskap en wiskundige formules. Dinge wat ons kan sien in die natuur, deur die natuur te ondersoek. En hier is Romeine 1 onder andere wat dit juist getuig. Maar die beginsel getuig dat u jouself openbaar in die natuur. Dat die ongelowige u kan sien, u werke kan sien in die natuur. Daarom nie hulle self kan verontskuldig nie. Dankie Here dat ons na die praktyk kan kyk, die wetenskap, die natuur, en dat dit net weer eens vir ons bevestig dat die woord is geïnspireerd. Here, dankie vir dinge soos genetika, dankie in besonder ook vir die Fibonacci volgorde, Here, die patroon wat ons kan sien, die vingerafdruk wat gesien kan word in die skepping. Dit is wonderlik, Here. Het is eintlik so fantasties om hierdie dinge te kan ontdek. Het is so fantasties om hierdie dinge te kan sien en te beleef. En het is fantasties om hierdie dinge te kan deel met mense. Om vooral die ongelowige, die ateïs te bereik. En te sê hierso, jy soek wetenskap, jy soek feite, jy soek wiskunde, hier's dit. En help ons dat ons hierdie dinge sal vat, dat ons die ongelowige waarlik sal bereik daarmee. Dat ons 'n dialoog kan oopmaak met die ongelowige. Of hulle te kan wys
die intelligente ontwerp en die intelligente ontwerper agter alles. Ja, Here, ons sien die intelligente ontwerp van U ook in dinge soos die seisoene, in voedselketTINGS, in verhoudings, in strukture, in die bou van die natuur. Ons sien dit, Here, van die kleinste atoom tot die grootste stelsels, sterrestelsels. Ons sien die vingerafdruk, ons sien die bewyse, ons sien die bevestiging. Dankie, Here, vir ons wat glo, wat reeds glo dat U is, dat hierdie dinge ons ook help. Daar's miskien tye in ons lewens wat ons 'n bietjie twyfel. Daar's miskien tye wat ons wonder of U regtig is. Dankie dat hierdie dinge ons geloof ook net nog verder versterk. Dit wat ons glo in die woord, dat ons dit kan sien in die natuur, in die skepping. U is 'n wonderlike skepper, Here, en U het 'n wonderlike skepping gemaak. En ons dank U waarlik ook daarvoor. Ons bid dit ook so in die naam van ons Heer, ons koning, Jesus Christus. Amen. Kan die muur, is daar 'n land, my kind. Daar is vryheid van die vuur en van die wind. Anderkant die muur, kan ons weer begin. Anderkant die muur, sal jy verstaan, my kind.